Goeiemôre en baie welkom by nog 'n episode van Praag TV. As jy nog nie op die kanaal ingeteken is nie, maak gerus so deur op die knoppie te klik, as ook op die klokkie sodat jy kennisgewings van toekomstige video's mag ontvang. Moet ook nie vergeet om na ons winkel te kyk en 'n paar boeke aan te skaf nou in die aanloop tot Kersfees nie. Daar's ook 'n aansienlike afslag op van die boeke wat aangebied word. En dankie aan almal wat dusver ons ondersteun het deur boeke te koop. En dankie ook vir almal wat op hierdie kanaal inteken, want ek sien ons het nou die 20.000 kerf verbygesteek, wat nogal nie sleg is nie, vir 'n Afrikaanse kanaal. Daar is groter kanale, maar vir die oomblik is ons heel gelukkig om soveel belangstelling in hierdie kanaal te ervaar. Nou vandag se onderwerp is Suid-Afrika, land van volksmoorde. Want ek het die vorige keer al gepraat daarvan dat daar eintlik hierdie geweld wat ons ervaar in Suid-Afrika eintlik vanuit drie historiese bronne afkomstig is. En dit was, soos ek het gestel het so 'n paar weke of maande gelede, dit kom verspreid uit Oer-Afrika. Daar's sekere vorme van geweld wat histories in stamgebonde Afrika voorgekom het, wat ook met die okkulte te maak het, en bygeloof en al sulke tipe goed. En dan die Britse kolonialisme, die Britse konsentrasiekampe natuurlik wat in Suid-Afrika opgerig is en die verskroeide aardbeleid. Daar's eintlik baie meer, kyk, daar's 34.000 mense dood in daardie kampe, vrouens en kinders, boere, vrouens en kinders, maar daar's natuurlik nog 20.000 swartes ook in aparte kampe dood. En as jy hulle nou daarby tel, dan is dit eintlik oor die 50.000, dis 54.000. En vermoedelik daardie swartes wat in die kampe aangehou is, hulle was ook nie sommer enige, kyk, die Britte het in elk geval 100.000 ander swartes bewapen, die sogenaamde gewapende swartes, waarvan daar gepraat is, wat ook verskriklik gruweldade gepleeg het, en ook vrouens verkragt het, en wat ook al. Maar, ek dink nie daar die 100.000 gewapende swartes, wat aan die Britse kant nou geveg het, en gruweldade gepleeg het, saam met die Britte nie, hulle het nie kampe toe gegaan nie. Nee, dit was waarskynlik van die swart bediendes en stamme wat onder die boere se invloedsfeer, of binne die boere se invloedsfeer verkeer het, wat daar opgeëindig het in daardie kampe. Maar as ons nou terug verder dink, ja, aan die Mfecane of Difakane, dit was eintlik die eerste groot volksmoord wat in Suid-Afrika plaasgevind het, of op hierdie grondgebied toe Chaka en Solkats eers tussen 1 miljoen en 2 miljoen mense doodgemaak het. En dit was eenvoudig, dit was voor die voet afslag, doodmaak, terreur, volksmoord wat daar gepleeg is. En die ongelooflike ding is dat vandag natuurlik die Durbanse lughawe is dan bekend as die Koning Chaka lughawe. Ons vernoem lughawens na mense wat in die verlede honderde duisende en selfs miljoene mense doodgemaak het. Dit sê dit nie iets van hierdie land nie. Wel, ons weet natuurlik dat hier 'n klomp strate oral in groot stede wat na allerlei kommuniste vernoem is. En dit was die derde bron van volksmoord en geweld in Suid-Afrika wat ek laas genoem het. En ek het hierdie boek weer opgediep. Is 'n Franse boek, Le Livre Noir du Communisme, of die swart boek van kommunisme. Hy is in 'n klomp tale ook vertaal. En daarin het die skrywers ingegaan op juis hoeveel miljoene mense het gesterf in kommunistiese kampe in die 20ste eeu. En daar was ook van die skrywers rondom daardie boek wat beweer het dat daar 'n soort totalitêre logika binne die kommunisme bestaan wat uitloop op geweld en op volksmoord. En ek dink daardie aspek is nog nooit in Suid-Afrika verreken nie, want ons het so 'n sterk kommunistiese beweging gehad in die 20ste eeu,
wat natuurlik die nasionale party vir 20-30 jaar 'n bietjie onder druk is, maar daarna het dit weer uitgebars en dit is vandag nog aan die gang en ons land verkeer in die hande van mense wat nou nie meer die hamer en sekel swaai nie, maar wat nogtans deurdrink is van hierdie soort denke van 'n nuwe tyd wat moet kom, van revolusie, van transformasie, want transformasie was natuurlik jarelank 'n eufemisme vir revolusie in Suid-Afrika. Trouwens nou as ons so praat van daar's mos hierdie begrip van die jaar 0. In 1994 was dit ons jaar 0 wat aangebreek het. En daar's nogal 'n interessante Afrikaanse roman deur Piet Haasbroek wat gaan oor Kambodja, waar daar ook 'n miljoen, ver oor 'n miljoen mense gesterf het in kampe wat deur die kommunistiese Khmer Rouge bewind daar bedryf is. En Haasbroek het 'n roman daaroor geskryf met die titel Die Jaar 0. Dit is 'n baie interessante roman as jy dit ooit te lees kry. Dis beskikbaar is in tweedehandse boekwinkels of aanlyn of wat ook al op Bobshop, jy sal dit in die hande kry. Dit is nie te sleg om so 'n boek te lees nie. Dit plaas mense so in die situasie van wat gebeur as 'n radikale bewind 'n land in besit neem. Maar nou, as ek nou verder 'n bietjie dink, ek is nog besig om hierdie dinge te dink, wat vir my so ironies is dat, kyk, Trump sê dit. Hy sê daar is 'n volksmoord in Suid-Afrika, maar al die Afrikaners, ook al hierdie Afrikaanse organisasies, hulle is besig om Trump te repudieer. Hulle sê nee, hy weet nie waarvan hy praat nie en daar is nie 'n volksmoord in Suid-Afrika nie en eintlik is daar net so 'n bietjie te veel regstellende aksie in Suid-Afrika, maar as ons dit daarvan ontslaa raak, dan is daar nie meer 'n probleem nie, maar daar is nou die dag elke week is daar 'n nuwe volksmoord, 'n nuwe plaasmoord wat plaasvind en daar's 'n klomp gededig, 'n klomp geweld. Maar dit het my ook verder, ek sal al hierdie dinge nog vir myself uitwerk binne die volgende paar maande. Ek wil nie nou dadelik miskien 'n groot publikasie publiseer daaroor of iets nie, want ek moet nog 'n paar dinge regkry met die Europese bureaukrasie of wat ook al voor ek nou daarby kan kom. Maar dit my herinner aan, ek het al voorheen vertel dat ek, 'n groot deel van my, as student en so meer, was ek omring deur linkses. En ek het nou net sopas hierdie vrou se gesig gewys op die skerm. Waarskynlik sal jy nie weet wie dit is nie, maar en sy is nie vreeslik bekend nie, maar dit is die voormalige minister Dr. Piet Koornhof se niggie. En sy is destyds, toe ek nog 'n student was, in die laat 70er jare, is sy aangehou deur die veiligheidspolisie. En sy was daarom die eerste familielid van 'n nasionale party kabinetsminister wat deur die veiligheidspolisie aangehou is. Nou ek vertel nou maar net so 'n bietjie van 'n anekdote hier, maar dit het 'n punt in die sin dat ek gaan nou vir u vertel wat hierdie vrou vir my gesê het destyds. En daai sin van haar het my nog altyd bygebly. Ek onthou dit soos gister. En ek dink dit gee my 'n insig in wat in hierdie land aan die gang is. 'n soort unieke persoonlike insig, noem dit wat jy wil. Maar net kortliks om te verduidelik hoe dit plaasgevind het is, ek het op daai stadium toe ek 'n hongeurstudent was, het ek daar so in 'n kommune in Jouwel in Johannesburg gebly. En Jouwel het natuurlik vandag nog taamlik verval en wat alhoewel die Afrikaanse skrywer Kleinboer wat ons vir die eerste keer uitgegee het by Praag, hy bly nou nog in Jouwel. En maar hy het vir my gesê hy sluit al sy goed toe in die kattebak van sy motor, want dis die enigste plek in sy huis wat veilig is, want dan kan mense in die huis inkom en wat ook al en hulle kan sy goed steel. En hy het ook vir my gesê, dit is vir hom so lekker as hy gaan braai saam met Afrikaners, want dan kan hy sy selfoon en sy motorsleutels net daar so neersit en hy hoef nie daaroor te bekommer dat iemand dit gaan vat of gaan steel nie.
Nou, dis Kleinboer, maar terwyl ek nou daar in die kommune gebly, daar was ander kommunes ook. Ek dink ek was so daar, in my kommune was daar net sulke Joodse kunstenaresse en wat ook al, waar daar gebly het, maar daar was 'n baie interessante ou ook, met wie ek baie land en sand gesels het, sy naam was Ray Turton. Engelsman, maar hy was so spyt, hy was nie Afrikaner nie, want hy het vreeslik belang gestel in Afrikaans en Afrikaanse boeke, en hy was 'n groot aanhanger van die Afrikaanse skrywer Etienne Leroux. En alhoewel sy Afrikaans nie so 100% goed was nie, jong, hy het al sy boeke gelees en geken, en wat kan in ons land en sand daaroor gepraat. Ek het hom gegoogel nou onlangs, en ek sien, en hy toe uiteindelik, maar hy het eers filosofie gestudeer en al sulke goed, of hy het eers 'n ander vak begin, ek kan nie meer onthou nie, en toe filosofie, en toe los hy dit, en toe hy uiteindelik 'n M of iets in sielkunde gekry, en hy bly vandag in Engeland, hy is nou sielkundige in Engeland, kan jy glo. Maar nou hierdie vrou, hierdie haar naam is Hansje Korenhoff, dis nou Piet Korenhoff se niggie, en sy het daar in 'n ander kommune gebly, saam met 'n ou, wat uit 'n tamelike pos in die ANC regering beklee, so net na 94, sy naam was Patrick Fitzgerald, ek dink hulle was getroud, maar sy het daar nooit van behou, dis hoekom mekaar so maklik op die internet opgespoor het. Hierdie foto wat ek nou vir hier gewys het, dit is haar LinkedIn profielfoto, sommer net so het ek dit daar opgespoor. Sy het tamelik laat in haar lewe ook 'n doktersgraad gekry in 2017, ek het ook laat my doktersgraad gekry op iets ouderdom 35 of 36, terwyl sy het dit gekry nou onlangs, 2017. Ja, ek het myne daarom al daar in 94 years behaal, of 92 selfs, ek kan nie meer mooi onthou nie. Maar in elk geval, sy het in daai kommune gebly, en daar was 'n klomp marxiste in daai kommune, en hulle het so weeklikse, jy weet, jy het al gehoor van kommunisme, kommuniste hou moes wat noem hulle dit, sulke studieaande of iets, of in Engels praat hulle daarvan as night school. Hulle hou so 'n nagskool, en dan bestudeer hulle Karl Marx en daar's Kapitaal en wat ook al. En hulle het so 'n ding daar gehad. Hulle het so 'n studiegroep gehad vir Das Kapitaal en ander marxiste en wat ook al. Jy weet, van die meer onlangse, so destyds Franse en Italiaanse marxiste en wat ook al. Louis Althusser en die tipe ouens. Maar nou, ek het nie na hulle groepie toe gegaan nie, want ek het nou maar in hierdie snaakse plek tussen hierdie Joodse kunstenaresse, wat nie eintlik kon teken of skilder nie, maar hulle ouers was ryk, en dis kon hulle nou maar daar by die kunstskool rondhang. En en hierdie Rytut en ou met wie ek nou so baie oor Etienne Leroux gesels het, en ons het, en anarchisme en ons tipe goed, jy weet, ons het, hy was op 'n stadium, maar ja, ons kan nou op 'n stadium miskien opereer, die hele video daarin, waar hy is groot aanhanger van Karl Popper gewees. Maar ek het nou nog sy Karl Popper boekie so iewers, want hy het dit toe daarna vir my gegee, want hy het gesê, hy staan nie meer in hierdie goed belang nie. Maar, Hansje Korenhoff, hulle het hierdie marxistiese groepie gehad, waar hulle nou so by mekaar gekom het, en jy weet, en Karl Marx en Lenin en al die goed bestudeer het. En ek het daar toe op 'n stadium, ek het daar iewers raak geloop, kyk, ons het mekaar so vaagweg geken, of wat ook al. Toe het ek al gevra, nou maar, hoe gaan die revolusie nou eintlik lyk in Suid-Afrika? Dit was hier so, laat 70er jare. Kyk, toe die gemiddelde blanke Suid-Afrikaners, so pas net 80% van hulle het in die 78 verkiesing vir Vorster gestem. So hulle het glad nie geweet van groepies waar mense Karl Marx bestudeer het nie. Hulle was totaal en al daarvan onbewus. Alhoewel as die veiligheidspolisie het nou 'n paar van hierdie ouens dopgehou en af en toe aangehou en wat ook al, maar dat nie veel van gekom nie. Toe vra ek vir haar, hoe gaan die revolusie nou eintlik lyk in Suid-Afrika? Toe sê sy vir my, toe lag sy so af, en sy sê vir my, dis nou hierdie Hansje Korenhoff, sy toe bietjie, sy hare was bietjie krullerig en donker destyds, maar sy lyk nou bietjie anders. Sy sê vir my, toe lag sy so en sy sê, 'n klomp mense gaan doodgemaak word. En kyk, alhoewel ek dink haar Afrikaans was, sy kon Afrikaans praat, verseker, maar sy het nooit Afrikaans gepraat daar by Wits nie, sy was so half Engels geword, sy het Engels geword, maar ek weet, sy het op 'n stadium, daar was 'n betoging toe Breitenbach vir die eerste keer gevang is deur die polisie,
en daar was 'n betoging daar in Jan Smitslaan, en ek dink amper, en dit was die volgende dag in beeld, daar was 'n plakkaat in Afrikaans wat gelui het, los Bruiten julle varke. En ek dink dit was sy, ek dink dit was haar plakkaat, want sy het ook self iets, hulle het ook agterna een of ander toneelstuk of 'n ding gedoen oor Breitenberg, sy en so 'n ander Griek wat ook kommunis was, en wat ek al, maar in elk geval. Ja, toe sê sy vir my, 'n klomp mense gaan doodgemaak word, en sy het in Engels met my gepraat, sy het gesê, a lot of people are going to get killed. En dit het my bygebly, daai sin van ek het nog nooit dit vergeet nie, en ook die manier waarop sy gelag het, en dit vir my gesê, daar's iets, want sy was so half deel van 'n ingroep, wat oor hierdie soort goed gepraat het, en hulle sou dit nie met my gedeel het nie, want ek was 'n buitestander, jy weet, ek het met al hierdie soort van 20ste eeuse letterkunde en kunsbewegings en musiek, en ek weet nie wat alles nie, ek weet my met al daai goed besig gehou, ek was nie besig om Karl Marx te bestudeer, en ek het ook nie kontak, maar van hulle het kontak verseker ook met die ANC gehad, want daar was 'n ander vrou, wat ook in daai dampkring was, Barbara Hogan, en sy het nou, so 'n klompie jare gelede, dit was seker hier in die vroeë 2000s, dink ek, was sy 'n minister in die ANC se kabinet. Hulle het haar beloon met 'n ministerskap, want sy was ook 'n tronk toe. Sy het iets vir die ANC gedoen, ek weet nie wat nie, en toe sy gevang, en sy is toe tronk toe, en ek dink sy was 5 of 6 jaar in tronk tot 94, en toe jy weet, of vroeër selfs, toe sy vrygelaat. Barbara Hogan. So hulle was deel van daai groep, en hulle het definitief kontak gehad met die SHKP, en die ANC, self ondergrondse ding, en daarom hierdie frase van 'n klomp mense gaan doodgemaak word. Ek dink nie dit was toevallig nie, ek dink nie sy het dit uitgedink nie. Sy was in elk geval nie baie oorspronklik, sou ek sê, en haar denke nie. Alhoewel, miskien met mekaar, kyk, ek kan haar seker in die hande kry, maar 'n bietjie kom vra, of wat ek al, ek weet nie of sy met my sal praat nie, oor wat sy bedoel het destyds, deur in die laat 70er jare met 'n klomp mense gaan doodgemaak word, maar ek dink, dit is deel van die revolusie in Suid-Afrika, dat 'n klomp mense gaan doodgemaak word, en word ook doodgemaak. En as ons dit nou terugvoer na hierdie livre noir, die kommunisme tipe ding toe, die swart boek van kommunisme, dan in kommunistiese revolusies word 'n klomp mense doodgemaak. Ons het dit gesien in die Sowjetunie natuurlik, verskriklik, omdat Trotsky en die eens, hulle het miljoene mense doodgemaak, en ook in Stalin natuurlik, maar dit lyk vir my amper asof Stalin se aandeel so half oordryf word. Ek dink hy het 'n klomp mense doodgemaak, verseker, of laat doodmaak, maar ek dink daar was ander ouens voor hom gewees, so in die 20er jare en vroeë 30er jare, wat eintlik die werklike volksmoord in die ou Russiese Sowjetunie gepleeg het. Maar ja, dit bring ons nou by vandag. Wat moet ons van al hierdie goed maak? En ek dink, ons is kwesbaar, verseker, en ek sien daar's nou alweer, hulle is besig om weer te karring in die wapenwet, en hulle wil mense nou verder ontwapen. Ek het vroeër vandag ook geluister na, sommer net so voor ek hierdie opgeneem het ek gekyk na, daar was 'n gesprek tussen Isak Du Plessis en André Dievenage. En hulle het ook gepraat oor Trump en al sulke tipe goed. Maar André Dievenage het ook gesê dat hy dink daar is dat die Afrikaner man as sodanig word in Suid-Afrika geteken. Ek dink dit is verseker so. Hulle wil, jy weet, of hulle jy mag nie werk kry nie, en daar is ook 'n soort aanhitsing tot geweld, sover die Afrikaner as sodanig betref, maar ook die Afrikaner man. Dus ons moet al daai dinge moet ons probeer verstaan en integreer binne een soort verhaal om te vertel, en ek dink dit moet gedoen word, dit moet geskryf word, en dat Suid-Afrika hierdie tydvak van geweld beleef, hierdie soort jaar 0 situasie, soos wat ou Piet Haasbroek daar in sy roman oor Kambodja beskryf het, oor die Khmer Rouge of die Kambodjaanse revolusie.
die revolusie bring geweld met hom saam. Dit is 'n feit. En ek dink, jy weet, selfs as ons nou dink aan, wel, historiese volksmoorde en goed, ja, ons vergeet ook altyd van die Sint Bartholomeus Nag van 1572. Kyk, ons Franse voorouers, van hulle het gesterf in daai jy weet, daai volksmoord wat massamoord wat plaasgevind het. Dit was in die nag van 23 tot 24 Augustus 1572. Dit is nogal interessant, want in 1572 het die eerste dorpie Den Briel in Nederland onafhanklik geword van, of is bevry van katholieke Spanje. Dis eintlik toe ons voorouers se oorlog teen Spanje, wat al van die 1560s af gewoed het, toe hulle vir die eerste keer bietjie sukses behaal het en vanuit die see het hulle daai dorpie Den Briel ingeneem. En in daai selfde jaar is hierdie klomp, dis 10.000 protestante reg dwars oor Frankryk, maar veral natuurlik in Parys, is hulle net voor die voet uitgemoor. So wie die katholieke wat eenvoudig net besluit het, hulle wil die protestante uitwis. En dit was nie soseer 'n ideologiese ding nie. Dit het gegaan meer oor die mededinging wat die protestante vir die Franse koningshuis veroorsaak het. Want 'n klomp van hierdie protestante in La Rochelle en ander stede was geweldig ekonomies suksesvol en hardwerkend. En sodoende het hulle 'n bedreiging geword vir die Franse koningshuis, en dit is hoekom hulle toe uitgewis is. En maar die ideologiese aspek, die godsdienstige aspek, was toe nou maar eintlik net 'n soort alibi daarvoor. En ek dink ons sit met dieselfde tipe ding in Suid-Afrika, dat solank as wat die Afrikaner leef, ek sien dit nou, ons sien ons nou met die landbou. Kyk, die landbou is seker die aspoestertjie van die ekonomie, jy weet, as ons het gesien na 94 hoe die ANC toegesak het op al die sektore van die ekonomie met sogenaamde swart ekonomiese bemagtiging, weet, op die mynbou en die bankwese en die groot maatskappye, hierdie selfoonmaatskappye. Kyk, Cyril Ramaphosa, ek weet nie of hy dit nou, maar hy het op 'n stadium 'n baie groot aandeel in MTN gehad. Ek dink hy dit nou nog. Jy weet, MTN en hierdie ander ou van MTN, wat hy moes nou wou ambassadeur maak in Amerika, maar die Amerikaners gesê nie, ons staan nie belang om hierdie ou in ons land toe te laat nie. Wat is sy naam? Ek het nou sy naam vergeet, maar in elk geval, hy was mos die voorsitter of iets van MTN. So die selfoonmaatskappye, tegnologie, media, jy weet, versekering, al daardie sektore van die ekonomie is heel eerste onderwerp aan swart ekonomiese bemagtiging. Maar die landbou, hulle praat van grond, dat hulle grond wil onteien sonder vergoeding, maar jy het nie gesien dat daar nou groei, weet, dat so en so van die ANC, Tukkie, Segwale of wie ook al, dat hy nou 'n boer gaan word nie, dat hy daar gaan boer op 'n plaas en 'n trekker bestuur of 'n ander klomp werkers kry, organiseer om te boer nie. Dit het nie gebeur nie. En so, met ander woorde, hulle het eintlik die landbou nog steeds vir die Afrikaner gelos. Jy weet, dit is eintlik die groot ironie, want ek het iewers in Herman Gielie mee gelees, dat sê nou maar, ek weet nie, sê maar in die 30er jare of iets van die aard, hierdie Afrikaner net 8% van die ekonomie beheer, of selfs in 48, dink ek. Maar dit was landbou. En nou is ons uitgeskop uit die meeste sektore van die ekonomie, behalwe landbou, en mense het nou weer teruggegaan plaas toe en hulle begin uitvoer. En toe het die uitvoere geweldig gestyg. En die landbou in Suid-Afrika is eintlik nou 'n bloeiende bedryf, want dit is besig om deur middel van uitvoere van die Chinese of Europeërs of wie ook al wat ons vrugte en groente koop en mielies of wat, jy weet, mielies word natuurlik elders hier en in Afrika ook verkoop. Maar hulle vra nie in die eerste plek, is hierdie plaas en die boere dan 'n blanke nie. Hulle koop maar net daardie produkte. Jy weet, daar's nie wetgewing daar buite wat bepaal dat jy moet nou eers 'n sertifikaat hê,
bemagtigingssertifikaat voordat jy kan sake doen met jy weet 'n supermark in Frankryk of in China of Japan of Korea of waar ook al nie. Dus maar nou jy weet het ons so half oorleef in die landbou en die landbou het gefloreer, maar ek dink iemand sien dit ook raak dat jy weet dit is eintlik ongewens dat die Afrikaner nog steeds oorleef, dat ons nie heeltemal net almal in soort van totale armoede of jy weet sê maar soos in die tydens die Groot Depressie dat hulle wat die ek dink hierdie bevind en ek dink André Dievenage gesê dit ook. Hy impliseer dit ook dat hierdie bevind wil ons eintlik heeltemal verarm sien sodat ons heeltemal weerloos is en dan dan is hierdie handjie in koor en nog 'n klomp mense gaan doodgemaak word. Ons weet nie wie hulle almal gaan dood, wie dit gaan wees wat ons gaan doodmaak nie, maar jy weet, miskien nie die soldate of polisie van die staat nie, maar ons kan sien daar's hierdie soort, wat sal mense hulle noem, hulle praat mos ook, die kommuniste praat van 'n lumpenproletariaat. Jy weet, dit is hierdie soort misdadige element in die samelewing, wat eenvoudig net geweld pleeg en steel en moor en wat ook al. En ek dink die ANC op 'n manier in die SHKP, hulle kultiveer die lumpenproletariaat. Ek dink hulle sien hulle as 'n baie bruikbare soort groepering. Hierdie mense wat geweld pleeg en misdaad pleeg en die howe, jy weet, wat is jou kanse? Wat is die kanse van 'n misdadiger dat hy ooit aan die pen gaan ry? Iemand het 'n vriend van my het 'n keer vir my gesê dat jy weet hy was self in 'n strafsaak, hy het per ongeluk op 'n stadium iemand geskiet, nie heeltemal dood nie, maar die ou is baie ernstig beseer. En toe was hy in 'n strafsaak, hy is toe 2 keer van moord aangekla of poging tot moord. En hy het albei kere is hy onskuldig bevind, maar want hy het eintlik uit noodweer opgetree, want hy het gedink die ander ou aan die ander kant was besig om hom aan te val. Maar hy het vir my gesê dat tensy jy bieg dat jy nou die misdaad gepleeg het, jy weet, in 'n beëdigde verklaring aan die hof voorlê, is die kans dat jy skuldig gaan bevind word in 'n strafsaak in Suid-Afrika naby aan 0. Dus jy weet in die howe, ek dink ons kan nog verstaan hoe praat wat in die howe aangaan. Terloops, ek sien nou daar's een of ander regterraad in Pretoria, vroue regter wat gesê het, jy mag nie meer Afrikaans praat in die hof nie. Daar was 'n prokureur wat Afrikaans gepraat het en hulle het die saak nie daar gestaak en nog, en ek weet nie, die ding gaan nou eers besleg, die hele taalkwessie gaan nou besleg word, maar sy sê Afrikaans is totaal en al verbode in die howe. So jy kan jouself nie eers in Afrikaans in die hof meer verdedig nie. Dus dit sê vir ons al hoe ver die proses al gevorder is. Maar so hierdie lumpenproletariaat speel ook 'n geweldige belangrike rol in ons land. En trouens, ek het nou ek weet nie, ek het 'n gedig geskryf op 'n stadium, maar oor iemand wat ook vermoor is in die Noord-Transvaal. Ek weet nie of die ding al, dis moontlik gepubliseer iewers, maar op een van 'n webblad vir Afrikaans poësie, maar toe ek nou kere daar is 'n keer toe ek saam met die persoon, haar naam was Annette Kennelly, sy is vermoor daar bo in die Noord-Transvaal. Ons was ook by een van die opleidingskampe gewees vir die boere daar bo. En daar was ook daar was gereeld sulke Franse joernaliste. Ek weet nie waar hulle vandaan gekom nie, maar hulle het dikwels daar opgeduik. En die een ou daar, hy het vir my gesê, jy weet, ek verstaan heeltemal wat hier in julle land aangaan. Die staat is nie regstreeks besig om julle aan te val nie, maar daar word 'n klimaat geskep en van min of meer antipatie, haat, boerehaat teenoor die Afrikaner, en dan doen die staat net, hy staan net bietjie terug.
jy weet, hy staan net 'n bietjie terug en hy sorg dat hierdie, wie ook al lus is, om dan plaasmoorde te pleeg, of huise aan te val, of wat ek al, hy gaan hulle nie keer nie. En hy gaan ook nie, soos, wel, ons het gesien, die howe, sê, kiele boer, kiele farmer, dit is vryheid van spraak. Jy weet, die hof, die konstitusionele hof, die grondwethof, daai ding daar in, wat sit, Braamfontein, is ons in Braamfontein, nee. Hy, alhoewel, ja, ek sien doodseker nie, dit mag dalk al bietjie na Hilbra se kant toe wees, of iets, hospitaal, Heuwel, ek weet nie wat nie, maar, noem het maar Braamfontein. Daai hof daar in Braamfontein het beslis, en dis die hoogste hof in die land, en daar's 'n narige soort kunswerke ook in daai plek, jy weet, wat so 'n bietjie aansluit by, ja, ek weet nie, snaakse dinge. Jy weet, wat lyk bietjie, waar is hierdie skildery van die Bartholomeus Naag, jy weet, ek weet nie, van daai kunswerke, snaakse elemente daarin. En dit is aangekoop deur die hof. Jy weet, die hof het oral hang daar kunswerke of staan daar rond en wat ek al. Maar daai hof het bevind, dis vryheid van spraak om te sê, kiele boer, kiele farmer, en implisiet hierdie hof ook die bevolking van Suid-Afrika, of die nie-Afrikaner bevolking, aangemoedig om hierdie liedjie te sing, en ook om miskien te reageer daarop. En vandaar dus hierdie soort geweld wat ons van ervaar, en wat vir my, ek het ook op 'n stadium nou, jy weet, 'n paar dae gelede of iets, jy weet, daar was een of ander onder ons hier daar op X gewees oor hierdie hele volksmoord kwessie, en toe sê ek ook, dit hang ook af wat jou definisie is van volksmoord. Want, kyk, ja, ek weet nie, ek het nie veel respek vir regsgeleerdes nie, daar's miskien 'n paar gewees, maar die meeste van hulle is maar gierig aards, en hulle is oneerlik, en hulle sal lieg in die hof, of hulle sal enige ding doen, om te sorg dat die saak na hulle kant toe swaai. Hulle kan nie omgee wat die reg sê, of wat die wet sê, of die gemeene reg, of die regsbeginsels, al daai goed nie. Dit maak nie vir hulle saak nie. Hulle is daarin vir die geld in eerste instansie. En in die tweede instansie, ja, wil hulle natuurlik hoe meer die sake hulle kan weer nie meer geld kan maak. Dit is maar waaroor dit gaan. En die hele regstelsel bestaan maar eintlik nie soseer om vir ons reg en geregtigheid te voorsien nie, maar eintlik om dis 'n soort besigheid waaruit 'n bepaalde aantal mense geld maak. Jy weet, dis amper soos en hulle is so al baie naby aan die kriminele ook, want die kriminele word almal van hulle, nie almal nie, word daar verhoor. Jy weet, nie die prokureurs wat die misdadigers verteenwoordig ook. Jy weet, hulle is baie diep in daai wêreld betrokke ook. Daar was al van hulle wat 'n bietjie te veel daai betrokke geraak het, dink ek. Maar die punt is dat daar's 'n die regsdefinisie van volksmoord wat nou in die sogenaamd in die internasionale reg gebruik word, is ook maar eintlik bedenklik, want dit is van toepassing op sekere mense, maar nie op ander nie. En jy weet, die hele verhaal van volksmoord in die 20ste eeu is ook 'n baie omstrede ding, en die ou, jy weet, en as jy kyk na die oorspronklike, wat Raphael Lemkin, wat hierdie term gemunt het, van genocide, of wat ek al, het hy eintlik iets anders daarmee bedoel, as wat uiteindelik in die VN se konvensie opgeneem is. En ek dink 'n mens moet eerder teruggaan na sy oorspronklike definisie daarvan, en volgens daai oorspronklike definisie, dat jy 'n volksgroep, of 'n etniese groep wil uitwis. Ek dink dit is op ons van toepassing. Ek dink Andrei Dievenage sê dit ook, dat ja, die Afrikaner man word geteken. En dit aan die een kant, en aan die ander kant, die ander punt is, dat, kyk, as ons kyk na hierdie hele definisie van apartheid, wat die Verenigde Nasies hier in 73 rond aangeneem het, en is die Sowjetunie, en Guinea, wat so 'n marxistiese staat in Afrika was.
hulle het dit voorgestel en toe het 'n klomp lande dit gestem. Ek het dit miskien al hier genoem, maar daar was 4 lande wat daar teen gestem het. Die VSA, Groot-Brittanje, Suid-Afrika en Israel. Sover ek kan onthou. Nie Israel. Israel het ek dink hulle het buite stemming gebly. Die 4de land was Portugal, want hulle het nog hulle 2 kolonies gehad hierso in Portugal en Mosambiek. Dus hulle het nie hierdie gedagte ondersteun dat Suid-Afrika besig is om misdaad teen die mensdom te pleeg nie. Maar as jy nou gaan kyk na die definisies van apartheid en daai goed. Die helfte van die definisie is net so oorgeneem uit die 48 konvensie teen volksmoord. So eintlik wat daar gesê is, wat die Sowjetunie waar hulle nou 30 miljoen mense uitgemoor het tydens kommunisme, die Sowjetunie, hulle het gesê dat apartheid of die beleid van die nasionale party op daai stadium, afsonderlike ontwikkeling of Korenhof, hy het dit plurale demokrasie genoem. Ek dink hy het 'n mooi term daarvoor uitgedink, plurale demokrasie. Dit was 'n misdaad teen, dit was volksmoord, want dit soos hulle praat mos van die taal. Jy weet, in Afrikaans sê ons dit nie eintlik nie, maar jy weet, ek dink veral die Amerikaners, hulle praat van die taal van 'n regsdokument of wat ek al, die taal wat gebruik is daarvoor, vir daai die konvensie teen apartheid en die bestraffing van apartheid. Dit was presies dieselfde, woord vir woord, as die konvensie teen volksmoord. Met ander woorde, wat in Suid-Afrika destyds gebeur het, was 'n volksmoord. Sharpeville, 69 betogers, gewapende betogers, wat eintlik besig was om onluste te pleeg, en hulle was eintlik besig om 'n klein groepie polisie aan te val, wat toe uit noodweer, soos hierdie vriend van my, geskiet het. Maar dit was volksmoord, 69 mense. As ook natuurlik, wel, toe, in 73 was daar nog nie eers 'n Soweto gewees, met die Soweto onluste nie. Maar met ander woorde, die 69 van Sharpeville was genoeg vir 'n volksmoord. En die meerderheid lande van die Verenigde Nasies het daarvoor gestem, behalwe nou hierdie 4, Brittanje, VSA en Portugal en Suid-Afrika. Maar daar het ook 26 buite stemming gebly. Ek het nog nie mooi opgekyk of opgesoek of nageslaan wie dit almal was nie, maar vermoedelik was daar van die westerse lande, weet so, sê maar Duitsland, Oostenryk en dalk Frankryk op daai stadium, want dit was toe nog nie heeltemal so links nie. Hulle het waarskynlik buite stemming gebly. 26 lande het buite stemming gebly. Maar vir die res van vir die kommunistiese wêreld, hulle het mos gepraat van die Afro-Asiatiese blok of iets, hulle het almal gesê dis volksmoord. 69 mense dood tydens onluste in Suid-Afrika, dis volksmoord. Nou by daardie definisie, by die apartheidsdefinisie van volksmoord. Kyk, ons gaan praat van daar's die 48de definisie van volksmoord, toe die oorspronklike konvensie teen volksmoord aangeneem is. Daar's 'n definisie, maar die apartheidsdefinisie van 73 sê, as 69 mense sterf, dan is dit volksmoord. Dus, volgens die 73 definisie, volgens die meer moderne definisie, word daar 'n volksmoord teen ons gepleeg. Nou ja, dis maar so 'n paar los gedagtes. Ek dink 'n mens kan dit in 'n tamelike mooi argument alles bewerk hierdie, wat ek miskien oor die volgende paar maande sal doen, as ek daarby uitkom. Maar ek wil nou eers my digbundel klaar maak vir die einde van die jaar, met die titel Oer. Ja, en moenie vergeet om van ons boeke te koop nie. Hou die Afrikaanse letterkunde aan die gang, want trouwens, die Afrikaanse letterkunde is 'n merkwaardige ding wat hier in Afrika ontstaan het. Ons kan op 'n stadium bietjie daaroor gesels. Maar ons het basies die grootste letterkunde in Afrika, wat daar nog ooit was en wat daar ooit sal wees. Dis groter as in Egiptiese Arabies, wat deur oor 100 miljoen mense gepraat word. Dis 'n taal van oor 100 miljoen mense. Maar ons het 'n groter ding in Afrikaans geskep, hierso. En 'n interessanter ding ook, in baie opsigte. Dit is baie, jy weet, daar's baie variasies daar, en daar's soveel ou goed wat ons weer moet lees, en moet herinterpreteer, en
Ja, en ek dink vandag nog, jy weet, ek het nou verwys na Pieter Haasbroek se boek oor die jaar 0. Ja, ons het nodig om te dink oor die jaar 0. Ons beleef die jaar 0 hier en nou. Goed, op daardie noot, as jy tot hier gekyk het, dankie vir die aandag en dan volgende keer maak ons weer so.